Graad 7 wiskunde. Ons gaan nou langdeling bietjie inoefen. Voor ons met langdeling gaan begin, gaan ek jou net herinner aan die rympie wat ek jou geleer het. Dis maar al D verdeel M vir maal, A vir aftrek en dan bring ons hom af en ons begin weer voor. Kom ons doen hierdie langdeelsommetjie lekker stadig saam. Die rympie is dis maar al, dit beteken deel, maal, aftrek, bring die volgende getalletjie af. Ons sommetjie is 75.328 gedeel deur 13. Ek het sommer al klaar vir ons 13 maal tafel hier neergeskryf, om net alles te vergemaklik. 13 gaan in 7 in, kan nie. 13 gaan in 75 in, kom ons kyk, hy kan 5 keer ingaan, so ek sê 5, volgende is maal, 5 maal 13, gee vir my 65, ek trek het van mekaar af, dit gee vir my 10, ek bring die 3 af, is 103, 13 gaan in 103 in, 7 keer, 7 maal 13 gee vir my 91 en nou moet ons dit van mekaar aftrek. Dit beteken ek het 103 minus 91 en dit is 12. Wat is die volgende stap? Ek bring die volgende getalletjie af wat 'n 2 is. 122. 13 gaan na 122 in 9 keer. 9 maal 13 gee vir my 117. 117, so dis 122 minus 117 en 5 bly oor. Ek bring die laaste getalletjie af. 13 gaan in 58 in, 4 keer. 4 maal 13 gee vir my 52. Ek trek dit af, 6 bly oor, so dis res 6. 75.328 word gedeel deur 13 en die antwoord is 5.794 res 6. Probeer die volgende langdeelsommetjie op jou eie eers. Ek gaan dit nou stap vir stap ook saam met jou doen. Eerste wat ek doen, ek skryf my rympie neer. Deel, maal, aftrek, bring die sommetjie af. Dit beteken, dis maar al. Ek skryf 6.230 gedeel deur die 4. Dan skryf ek ook neer, 1 maal 4 gee vir my 4. 2 maal 4 gee vir my 8. 3 maal 4 gee vir my 12. 4 maal 4 is 16. 5 maal 4 gee vir my 20, 6 maal 4 is 24, 7 maal 4 is 28. Ek gaan net eers daar stop. Nou begin ons met die sommetjie, die langdeelsommetjie. Eerste stap is deel. 4 gaan in 6 in 1 keer. Tweede stapie, ek hou my pen daar, is maal. 1 maal 4 gee vir my 4. Hou jou pen daar. Nou, die derde stapie is aftrek. 6 minus 4 gee vir my 2. Hou jou pen daar. Wat is my laaste stap? Ek bring die volgende getalletjie af. Dis 'n 2. Begin weer voor. 22 gedeel deur 4 is 5. 5 maal 4 gee vir my 20. Ek trek het af van mekaar af, dis 2. Ek bring die volgende getal af, dis 3. Ek begin nou weer heel voor met my rympie, dis maar al. 23 gedeel deur 4 is weer 5. 5 maal 4 gee vir my 20. 23 minus 20 gee vir my 3. Ek bring die volgende getal af. 4 gaan in 30 in 7 keer. 7 maal 4 is 28. Ek trek dit van mekaar af en 2 bly oor. Ek kan niks anders afbring nie, so dis res 2. Dit beteken 6230 gedeel deur 4 is 1557 res 2.